Waar is my dummy, gees of demoon? Ek het 'n paar maande terug, eintlik 6 maande terug, 'n hele reis en gebedspunte gedoen teen die Jezebel gees. Dit was spesifiek gerig op iemand wat ek goed ken en die transformasie en daaglikse vernuwing wat God in hierdie tyd oor die persoon se lewe gedoen het, is soos die liedjie van Planet Shakers. Leave me astounded, leave me amazed. So dis my eerste gebed vir jou. Net soos wat God vir Dawid eers laat oefen het op die leeus en bere, en toe later eers het hy vir Goliat oorwin. Mag God vir jou en vir my daagliks 'n happie gee van daardie hemelse manna van oorwinning. Mag hy daagliks vir ons belonings gee vir die volhardende gebed wat ons doen. Hierdie video reeks is nou oor die godsdiens gees. Ek gaan dieselfde resep volg wat God vir my gegee het met die Jezebel gees. Hoe om dit te identifiseer en dan hoe om daarvoor te bid. Vir jou beskerming, dat jy nie meer seer kry nie. Dat jy sal groei en daagliks vernuwing en vrylating sien in die persoon se lewe met die godsdiens gees. Mag God sy gees oor jou uitstort, die gees van liefde, sodat jy net kan volhard in gebed vir hierdie persoon. Die eerste eienskap, en hulle het probeer om hom stil te maak. Ken jy die storie van Bartimeus in Markus 10? Dit is die verhaal van die blinde bedelaar buite Jericho. Maar toe Jesus verby hom gestap het, het hy begin skree, "Help my vir genesing." Maar die mense rondom hom het hom stil gemaak. Nou dit is vir my een van die beste manifestasies van die godsdiensgees. Hulle probeer jou eerstens stil te maak. Hulle probeer 'n daksel op jou te plaas. Somtyds moet ons radikale maniere vat. Dalk skree soos die blinde bedelaar vir ons genesing. Somtyds dalk moet ons 'n berader gaan sien. Somtyds dalk net ure lê in God se teenwoordigheid. Maar die godsdiensgees sal konstant vir jou probeer voorskryf, vir jou probeer reëls gee, van jy moet stil bly, jy moet dit en dat. Hulle probeer jou terug te plaas in hulle gevangenis van comfort levels, in hulle vooropgestelde agendas van hoe dis hoe ons dinge doen. Daar is geen ruimte vir vernuwing nie, daar is geen ruimte vir nuwe skepings nie. Nêrens in die Genesis verhaal sien ek dat God het gesê, nou gaan hy ophou om nuwe dinge te skep nie. Inteendeel, selfs in Openbaring, in die laaste boek van die Bybel, vertel Johannes ons van die nuwe aarde en die nuwe hemel. So niet, nuwe dinge gaan teen die godsdiensgees se raamwerk. Ek het nou onlangs The Crown gekyk, die Netflix reeks oor koningin Elizabeth, en waar sy ook keer op keer met prins Philip koppe gestamp het. Ek glo hy is 'n fantastiese uitbeelding ook van die godsdiensgees. Hoe meer sy begin shine het, hoe meer het hy tantrums gegooi. Ek is loud, soos die liedjie Let's Get Loud. En ek het al keer op keer kerels gehad wat my probeer stil maak het, wat gesê het, wees net 'n bietjie sagter, moenie so loud wees nie. En dis die godsdiensgees. Enige persoon wat jou probeer inperk, wat dit hulle missie maak om jou te probeer inperk. So bid eerstens vir jou, vir volmaakte beskerming, dat jy nie meer hulle raas, hulle aanmanings, hulle vermaning sal hoor nie. Dat God jou doof sal maak teen woorde van die godsdiensgees, en dat hy jou soms sal vergeet van alles wat al reeds vir jou gesê het. En tweedens, dat net soos wat hy die engel gestuur het na Petrus in die tronk, om vir Petrus te kom bevry, dat God ook nou vir jou die engel stuur, om jou te kom bevry van die perke wat hulle vir jou probeer plaas het. Bid so vir die persoon met die godsdiensgees, dat God ook hulle sal laat proef van die nuwe dinge wat hy vir hulle voorbestem het. Dat hulle nie meer 'n vrees sal hê, of dat God alle inhibisies in hulle sal laat verwyder, dat hulle opstroppelis maak teen nuwe goed. Laat God sy hemelse domestos uitstoor oor hulle elkeen, wat alle tekens, merke en grense wat die vyand op hulle geplaas het teenniet. Die hemelse domestos wat alle boksies wat die vyand vir hulle geplaas het, van dit is hoe 'n persoon moet optree, dat die domestos dit kom verwyder. Vader kan ons ook bid, dat God hulle sal verander en vernuwe, sodat hulle ook sal marvel en sal verheug in elke persoon se authenticity.
Net soos wat Jesus die mense geprys het wat bold was, wat uniek was, wat selfs cheeky was met hom, dat hulle ook die skoonheid so sal sien in ander mense. Jesus sê vir die hoofman van Kapernaum, Matteus 8, Wow, ek het nog nooit sulke geloof gesien nie. Jesus raas nie met die man om te sê waar in die Bybel leer jy dat geestelike wette werk so nie. Jesus sê vir die Kanaanese vrou, Jou geloof is groot, net nadat sy hom gebackjacked het, nadat sy sy identiteit effens aangeval het om te sê, jy is nou syna, gee vir my ook krummels. Matteus 15 vers 21 tot 28 Jesus raas weer eens nie met haar nie. Hy vermaan nie om met haar omdat sy met hom verskil het nie. Nee, hy beloon haar met 'n wonderwerk. God laat die hele geslagsregister stop om vir Jabes te prys omdat hy sy cheeky gebid het. Maak my ryk. So ek glo God hou van cheekiness. God hou van ons authenticity. God hou van ons boldness. Oor en oor is daar voorbeelde in die Bybel van hoe God ons prentjies, soos ons prentjies van ons kinders teen ons yskaste plak. Hoe God ook sulke prentjies van authenticity van mense wat het harder en harder geskree het teen sy hemelse yskas het. Ons lees daarvan in die Bybel. Die tweede eienskap, hulle kan nie enige vermaning aanvaar nie. Hulle hou nie daarvan om uitgewys te word op hulle foute nie. Daar is hierdie grappie van hier is net twee reëls. 1. Ek is altyd reg. En nommer 2. Wanneer ek 'n fout maak, verwys terug na reël nommer 1. Dis hoe hierdie persoon is. Ek het eendag vir iemand gesê uit liefde. Jy tree nou op soos iemand wat 'n mater spirit het. En sy reaksie was soos 'n kat wat nou net 'n slang gesien het. Hy het gehis. Rughaar het regop gestaan en die staart was in die lig. Want hy hou nie daarvan as iemand labels op hom plaas nie. Nou ek weet in alle nederigheid dat ek het glad nie kritiese gees nie en sometimes I call a spade a spade. Veral vir die gene vir wie ek die liefste is, vir die mense vir wie ek die meeste omgee. Maar my karakter is baie meer gentle en softly. Maar hierdie averse, intense stoompot reaksie wat hy getoon het, is vir my die beste uitbeelding van hierdie tweede eienskap. Hulle hou glad nie daarvan as iemand hulle vermaan nie, as iemand met hulle raas nie of as iemand van hulle foute uitwys. Hulle is soos 'n kat wat 'n slang raak gesien het. Sy reaksie was daarop toe ek sy fout vir hom uitgewys het. Spreuke 37 vers 5 Openlike teregwysing is beter as verborge liefde. Bid vir jouself om die onderskeiding te hê met mense met die godsdiensgees, dat jy ook eerder na God toe sal hardloop in plaas daarvan om hulle op hulle foute uit te wys. Wie weet, dalk stuur God 'n engel na hulle toe soos wat hy gedoen het in die geval van Josef, Jesus se pappa. Dalk het Josef ook 'n godsdiensgees gehad, want hy wou nie luister na die oopheid en nuwe konsepte van Maria nie. Dat ons nie meer onnodig seer kry omdat ons uit foute, soos die bogenoemde versie, vir hulle iets, sodat ons nie meer uit liefde, soos die bogenoemde versie, vir hulle iets probeer sê nie. Vir hulle kan jy bid dat God vir hulle 'n nuwe hart sal gee met sy gebooie opgeskryf. Esegiel 36 vers 26 I will give you a new heart and put a new spirit in you. I will remove your stubborn hearts and give you obedient hearts. Hierdie is die einde van die eerste video. So die eerste twee eienskappe wat ons bespreek het, hulle sê vir jou, shht, hulle maak jou altyd stil, en die tweede een, hulle hou nie daarvan as iemand vir hulle raas nie of hulle vermaan nie. Die volgende video sal binnekort volg.